In hierdie les van sirkelmeetkunde gaan ons kyk na stelling 9. Stelling 9: Die hoek tussen 'n raaklyn aan 'n sirkel en 'n koord getrek van uit die raakpunt is gelyk aan die omtrekhook in die teenoorstaande sirkelsegment. Hier is heelwat terme waarna jy moet kyk. Eerstens, die hoek tussen die raaklyn, ons raaklyn in ons skets is ABC en 'n koord getrek van uit die raakpunt. So ons raakpunt is punt B. As ek nou 'n koord vanuit daardie raakpunt trek, byvoorbeeld koord BD, praat hulle nou van die hoek tussen die raaklyn en die koord, so dit is B1. Hierdie hoek sê hulle sal gelyk wees aan die omtrekshoek in die teenoorstaande sirkelsegment. Daardie koord BD het die sirkel in twee segmente gedeel. Die teenoorstaande sirkelsegment is dan daardie deel in die hoek wat daar op die omtrek gevorm word vanaf daardie koord is hoek E. En hierdie stelling sê dan dat hoek B2 net so groot soos hoek E sal wees. In ons skets kan ons nou duidelik sien dat hoek B1 70 grade is en hy word gevorm tussen die raaklyn en koord BC. Aan die oorkant van koord BC is hoek F ook 70 grade. En dieselfde gebeur aan die ander kant, hoek B3 is 60 grade en hy word gevorm tussen die raaklyn en koord BF. Hoërkant koord BF op die omtrek sit hoek C wat ook 60 grade is. En dit sal waar bly maak nie saak waarheen ek, ek daardie driehoek se punte skuif nie. Solank die hoek op die omtrek van die sirkel sit, gaan daardie stelling waar wees. En die rede vir hierdie stelling, raaklyn koordstelling. As ons dan na 'n voorbeeld kyk in voorbeeld 1 het ons ABT as 'n raaklyn aan hierdie sirkel by punt B en ons moet X en Y se grootte bepaal. Nou hoekie X is 'n hoek wat gevorm word tussen die raaklyn en 'n koord. Nou soek ons vir die hoek in die oorkantste sirkelsegment as X en dit beteken die sirkelsegment EPB wat ook vanaf daardie koord gevorm word. So in daardie linkerkantse sirkelsegment van af koord EB kan ek hoek P formule en daar is wel ongesê dat hoek P 100 is. X is dus 100°. Grade. En ek kan dit dadelik neerskryf. X is so groot soos hoek P en X is dus 100°. Grade. My rede daarvoor, raaklyn koordstelling. En hier sal dit weer help as jy noem watter koord jy nou gebruik het en hier was dit koord BE anneer ek dan nou vir y wil bepaal, sal ek sien dat y op die omtrek van die sirkel sit en gevorm word deur koord pb. Die koord pb en die raaklyn vorm ek die hoek 40°. Grade. So die hoek tussen die raaklyn en die koord is 40° en aan die oorkantste sirkelsegment vanaf daardie koord vorm ek hoek y wat dan ook 40° sal wees. Weerens kan ek direk neerskryf Omdat y gaan net so groot wees soos hoek A B P en dis 40 grade en weer is my rede raaklyn koordstelling. En hierdie keer is my koord nou net koord B B. Voorbeeld A, B, T. ABT is weer 'n raaklyn aan die sirkel by punt B en ons moet X Y en Z se so grootes bepaal. Ons begin by hoek X en sien dat hy op die omtrek gevorm word. Deur koord BD. Die hoek wat dan gevorm word tussen koord BD en die raaklyn is dan aangedui as 130 grade en x sal dus ook 130 grade wees. Ek kan dan dadelik neerskryf dat x so groot soos hoek DBT sal wees en dis 130 grade in my rede hier raak klein koordstelling spesifiek koord DB. As ek dan nou aan beweeg na hoek A toe, sal ek raak sien dat hoek A deel vorm van 'n koordevierhoek en dis gaan ek nou van my vorige kennis gebruik en weet dat die twee teenoorstaande hoeke van 'n koordevierhoek saam 180 grade maak en daarom kan ek nou neerskryf dat hoek X plus hoek Y 180 grade moet maak. My rede daarvoor Dieenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek en daarom sal y 180° - hoek x wees wat 130° is en y is dan 50°. Grade. As jy dan nou na hoek z toe beweeg, sal jy raak sien dat hoek z tussen 'n raaklyn en 'n koord gevorm word en dit is koord bd en direk oor kan daar die koord die omtrek van die sirkel sit hoek y In dis kan ons sê dat hoek Z net so groot gaan wees soos hoek Y. So Z is so groot soos Y en is dis ook 50°. Grade. My rede hiervoor raaklyn koordstelling en weer werk ek net koord B T.